Jesaja 44 vers 21. Dink aan hierdie dinge, o Jakob en Israel. Daar is maar net een geslag vir die Almagtige. Jakob met 12 seuns, die 12 stamme, en dit vorm die Israeliete. En in Jesaja praat Vader met hulle. Dink aan hierdie dinge, o Jakob en Israel. Want jy is my knegg, ek het jou geformeer. Jy is my knegg, Israel. Jy sal deur my nie vergeet word nie. Wat sê die kerk, hoekom is Israel 'n knegg? Want hulle moet die evangelie aan die wêreld bring. Dis die anti-Christus se evangelie. Hy het dit nooit gesê nie. Ons is Jahwe se knegg, nie die res van die wêreld se knegg om die evangelie nou te verkondig nie, te leen. Ek het jou geformeer, jy is my knegg Israel. Jy sal deur my nie vergeet word nie. Wat sê ons vandag? Wat sê die valse Christusse? Hy het sy volk vergeet. En hy trou nou met 'n kerk. Hy trou met die gelowiges. Wat sê Vader? Jy sal deur my nie vergeet word nie. Wat gebeur as ons sê hy het Israel vergeet? Ons maak hom alleen. Ons sê hy lieg. Want hy sê, jy sal deur my nie vergeet word nie. Ons sê nee, hy het Israel vergeet. So of ons is leenaars of hy is. Vers 22. Ek delg jou oortredinge uit soos 'n nevel en jou sonde soos 'n wolk. Nou word hierdie vers aangehaal deur elke prediker op die preekstoel. Van wie word hier gepraat? Ek delg jou oortredinge uit soos 'n nevel en jou sonde soos 'n wolk. Wie sinne? Vers 21. Dink aan hierdie dinge, o Jakob en Israel. Ek delg jou oortredinge uit en jou sonde soos 'n wolk. Nie die hele wêreld nie, nie die mense van die wêreld nie, maar sy eie mense in die wêreld. En wie is hulle? Die nageslag van Jakob, 'n geslag, uitverkore voor die grondlegging van die aarde. 23. Jubel, o hemel, want Jahwe het dit gedoen. Juig, dieptes van die aarde, het wat gedoen? Israel se oortredinge uitgedelg. Jubel, o hemele, want Jahwe het dit gedoen. Juig, dieptes van die aarde, breek uit in gejubel, o berge, bosse en al die bome daarin, want Jahwe het Jakob verlos. Wanneer het hy Jakob verlos? Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen van hulle wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan beerwe. Wie is hulle? Want Jahwe het Jakob verlos. Want so lief het God sy eie mense, Jakob, in die wêreld gehad, dat hy sy seun gestuur het, sodat hulle verlos kan word. Want Jahwe het Jakob verlos, en hy sal homself verheerlik aan Israel. Nie aan almal nie. 24, so sê Jahwe jou verlosser, en hy wat jou geformeer het van die moederskoot af. Ek is Jahwe, wat alles volbring, wat die hemel uitspan. Ek alleen, en wat die aarde uitsprei. Wie was met my? Wat het hy gedoen? Wie is hy? Wat is hy? Wat het hy gesê? Stel ons daarmee? Want hy het Jakob verlos. Nee, ons soek 'n ander God wat almal verlos. Wie is dit? 'n Alternatiewe Christus. Ons hou nie van hierdie Christus nie.